Boetie, ek is al moeg om saam met jou agter jou meisies aan te ry, man. Made some bad mistakes, made a lot of trouble, had a lot to say. The price to pay was double. Big man dragging people through the dirt. Big man. Check op, hoe gaan zijn collega niks aan doen? 5-6. Wat check je achter hier, man? Sowieso. Jullie zeker een 84, hè? Hey, hierdie mense het nie eens flippe nommers op hulle huise nie, man. Ik ben net stadig gereden. Die gat is een klein in elk geval met zien. Hou op, nou, man. Sit hier in nommers. Dan gaan die hele bekker achter, kan ik zien het Nou nog. 84 moet daar die kant wees. Het is zo. Ja, daar zijn. Kom. Hey, Boetie! Waarom is die ding pa? Waar kom je naar geplek? Waar kom aan die tuin? Goedenavond, Jim. Ons is van die army af en hier is 'n horstel uit kat. En ons gaan hom geen genade wys nie, ons gaan hom uitwis. Waar is hy? Benou nie. Nee, hier is hy. Kat. Hallo, Selma. Welcome home, soldier boy. Home to stop. There's a war happening out there. We're on a mission, man. It's a big war. Yes. Absolute fabulous. You realize, oh, there's a troll back inside. Why didn't you boys come in here?